Goeiemôre. Vanoggend se tema is om te kan bid wanneer jy nie kan bid nie. Ek glo dat meeste van ons al hierdie gevoel gehad het van leegheid. Koning Dawid praat van donker dieptes wat ons baie keer deurgaan. Ja, dis nie net in tye soos corona nie, maar enige plek in die lewe waar die lewe net skeef loop, die dinge net buite jou beheer is. Maak nie saak of dit met jou gesondheid, jou finansies, die mense naby aan jou, jou man, jou vrou, jou kinders, jou kleinkinders, jou vriende, dinge met hulle skeefloop nie, maar jy kom in hierdie tyd in jou lewe wat jy net nie kan bid nie. Is in sulke tye wat dit belangrik is om te onthou dat jy maar net by God kan kom stil word. Jy het nie woorde nodig nie. Veral in hierdie donker tye kan hierdie net bewus wees van God se teenwoordigheid, heilige oomblikke wees. Ja, dit is juis in hierdie tye wat jy nie woorde het om te bid nie, wat jy die Onse Vader kan bid, of natuurlik Psalm 23, twee magic gedeeltes, gebede in die Bybel, wat jy kan gebruik juis daar wat jy nie woorde het nie. Bid dit oor en oor en oor, totdat jy dit genoeg gebid het. En jy sal weet wanneer jy dit genoeg gebid het. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Ja Here, U wat ons omstandighede ken, gee U vandag vir ons ons daaglikse brood. En vergewe ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. Laat ons nie in die versoeking kom, Here, maar verlos ons van die bose. Amen. God is by jou. Mooi dag vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.